vers 1. Toe neem Pilatus dan vir Jesus en laat hom gesel. En die soldate het 'n kroon van dorings gevleg en dit op sy hoof gesit. En 'n purperkleed om hom gewerp en gesê: "Wees gegroet, koning van die Jode." En hulle het hom die aangesig geslaan. Pilatus gaan toe weer buitentoe en sê vir hulle: "Kyk, ek bring hom vir julle uit buitentoe, sodat julle kan weet dat ek in hom geen skuld vind nie." En Jesus het uitgekom buitentoe en 'n doringkroon en 'n purperkleed gedra. En Pilatus sê vir hulle: "Daar is die mens." En toe die hoëpriesters en dienaars hom sien, skree hulle en sê: "Kruisig, kruisig hom." Pilatus sê vir hulle: "Neem julle hom en kruisig hom, want ek vind geen skuld in hom nie." Die Jode antwoord hom: "Ons het 'n wet en volgens ons wet moet hy sterf omdat hy homself die seun van God gemaak het." Toe Pilatus hierdie woord hoor, het hy nog meer bevrees geword. Weer in die paleis ingegaan en vir Jesus gesê: "Van waar is hy?" Maar Jesus het hom geen antwoord gegee. En Pilatus sê vir hom: "Praat jy nie met my nie? Weet jy nie dat ek mag het om u te kruisig en mag het om u los te laat nie?" Jesus antwoord: "U sou geen mag teen my hê as dit u nie van bo gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u oorgelewer het. Groter sonde." Net tot sover. Ongelooflike gedeelte. Pilatus weet op hierdie stadium, en die hele tyd deur hierdie verhaal is hy besig om vir ons te wys dat hy weet dat die Jode het uit wraak hierdie man oorgelewer. Hoe meer hy met Jesus praat en hoe meer hy agterkom wie hierdie man is, hoe meer kom hy agter, maar dit gaan alles oor wraak. Dit gaan nie eintlik oor hierdie man nie. En daarom besluit hy om die volgende te doen. Hy besluit om vir Jesus te verneder en dan hom weer terug te bring vir die mense, sodat as hulle hom weer sien, miskien verander hulle van gedagtes, sodat hy nie vir Jesus moet kruisig. Dis sy plan. Hy slaan hom dan. En die manier hoe die Romeinse soldate jou geslaan het, is hulle het 'n sweep gevat en dan gewoonlik bene of ysterstukke aan die sweep aan die einde vasgebind en jou geslaan. Nie soos die Jode nie. Die Jode het 39 vierhoue vir jou gee en niks meer nie. Die Romeine het jou aanhou slaan tot hulle moeg is en dan die volgende in jou geslaan. Die ongelooflike wreedheid wat hiermee saamgaan, bring ons eerstens by die gedagte is, waarom het Jesus dit toegelaat? Sou jy dit toegelaat het? Sou jy toegelaat het dat jou seun so geslaan word, oor en oor en oor? Sou jy toegelaat geword het dat iemand jou slaan terwyl jy die mag het om enige oomblik met 'n bevel 12 legioen engele op hulle te stuur? En jy gaan sien dat hierdie manne gaan skuldig wees. Jesus gaan verklaar dat hulle skuldig is. Maar op daardie stadium sou hulle wraak nog nie kom nie. Daar sal 'n dag van wraak wees. Daar sal 'n dag van absolute afhandeling wees. En daarom waarsku die Here ook vir ons, te midde van hierdie verhaal wat jy sien, dat jy altyd moet onthou, Romeine 12 vers 19 sê, moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toorn, want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. Binnekant hierdie verhaal is 'n God wat sê, ek sal wraak neem. Ek sal wraak neem. Maar nie nou nie. Daarom wil ek hierdie vinnig net hanteer, want ons gaan deur die loop van die verhaal, en dis hoekom ek hierdie verse saam gelees het, gaan ons ontdek hoe hierdie persone weet wat aangaan, en dan verklaar Jesus hulle skuldig vir dit wat hulle weet. Op hierdie stadium Pilatus weet waarmee hulle besig is, hy ken hulle, hy's besig met 'n spel, hy gaan hulle ontbloot, en dan bring hy hulle terug, nadat hy 'n doringkroon op hom gevleg het en op sy kop gedruk het, nadat hulle 'n perskleed ingemaak het en hom absoluut bespot het, bring hulle hom terug,
Want nou het hy hom so verneder, dat hy dink by homself, nadat hy hierdie man so verneder het, sal die res van die mense na hierdie man kyk en sê, okay, dis genoeg, hy is verneder, kom ons los hom. Maar tot sy skok, kom hy agter dat hulle dit nie wil doen nie. As hy vir hulle sê, daar is die mens, dan sê die owerpriesters en die dienaars sien vir hom, vir Jesus sien, skree hulle en sê, kruisig, kruisig hom. Pilatus sê vir hulle, neem julle hom en kruisig hom, want ek vind geen skuld in hom nie. En luister wat sê die Jode dan. Die Jode antwoord, ons het 'n wet en volgens ons wet moet hy sterf, omdat hy homself die seun van God gemaak het. Daar was geen illusie by die Jode en by die Joodse leiers dat Jesus homself verklaar het as God self nie. Die skokkende is, Jesus wat homself verklaar as God, hy vergewe sonde. Hy sê ek en die Vader is een. Voor Abraham was, ek is. Wat het hulle gedink oor die Messias? Want hy verklaar homself as die Messias. Sou die Messias iemand gewees het wat werklik waar God is? Ons het so 'n tyd terug het ons met mekaar gepraat oor die hele ding van die drie-eenheid. Hoe die drie-eenheid oral in die Ou Testament voorkom. Dis duidelik. Maar was daar genoeg voorspelling gewees sodat die Joodse leiers wat die skrif geken het, wat die skrif bestudeer het, wat die skrif gelees het, was daar genoeg vir hulle gewees om te weet dat die een wat sou kom, werklik waar God ook sou gewees het. Dat hy die Messias is, maar werklik God. Sien vandag nog die meerderheid van ortodokse Jode glo dat die Messias as hy kom sal nie God wees. Hulle glo dit, hy gaan nie God wees. En tog is dit duidelik vanuit die skrif. Tog was dit duidelik gewees vanuit die skrif. Die Ou Testament het verklaar dat die Messias wat sou kom, sou God gewees het. En onthou, omdat hulle die skrif gehad het, omdat hulle die skrif gelees het, gaan hulle oordeel soveel groter wees. Dis wat Jesus aan die einde gaan sê. So kom ons kyk na die Ou Testamentiese gedeelte saam en sien hoe God openbaar het aan die mense van die begin af dat die Messias wat sou kom sal werklik waar God self wees. Kom ons kyk na 'n paar gedeeltes. Daar's baie, maar ons gaan 'n paar saam lees. Kom ons begin by Jesaja. Jesaja 9. Terwyl jy Jesaja 9 opsoek, kom ek lees vir jou Jesaja 7. Dis 'n bekende gedeelte. Blaai na Jesaja 9 vers 5. Jesaja 9 vers 5. Kom ek lees gou Jesaja 7 vers 14, dan kos Jesaja 9 vers 5 lees. Hy sê, daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Wat beteken Immanuel? God met ons. God met ons. Daar gaan 'n kind gebore word en dit gaan God met ons wees. Jesaja 9 vers 5. Want 'n kind is vir ons gebore. 'n seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouers en hy word genoem. Dis die Messias. Wat word hy genoem hierdie Messias? Wonderbaar. Is daar enigiemand anderste wonderbaar in die Bybel behalwe God? Wonderbaar. Hy is die raadsman. Hy is die sterke God. Hy is die sterke God. Hy is die ewige Vader. Dit beteken hy is in beheer, hy het alles geskep en hy kom van ewigheid af. Daar's net een persoon wat daai titel vervul en dit is God self. Hy is die vredevors. Kyk so, Jesaja sê vir ons, hy sal God wees. Hierdie Messias wat julle verwag, gaan God wees. As hy kom, gaan hy God wees. Jeremia 23 vers 6.
Ek gaan nie al die verse lees nie. Anders gaan ons die hele oggend nie besig wees. Maar ek wil 'n paar vir julle lees dat jy sien hoe ongelooflik dit is dat die Jode het geen verskoning gehad nie. Jeremia 23 vers 6, in sy dae sal Juda verlos word en Israel veilig woon. En dit is sy naam waarmee hy genoem sal word, die Here ons geregtigheid. Die Here ons geregtigheid. Die Here Jahwe ons geregtigheid. Dis die persoon wat sal kom, sal wat genoem word, Jahwe ons geregtigheid. Dit is sy naam. So besig om hier van 'n mens te praat. Dit is God se name. Hy sal op hulle, en dis 'n interessante, in Micha 5, onthou jy, toe die hele verhaal afspeel en almal gaan na Jerusalem toe. Hulle is op pad na Jerusalem toe, die wyse manne. Hulle kom voor Herodes en hulle sê ons soek die koning wat gebore sou word. En wie roep hulle dan om vir hulle te kom vertel waar die koning gebore gaan word? Die skrifgeleerdes, die Joodse raad, die slim manne, die manne wat die Bybel bestudeer. Hulle sê vir hulle, kom, vertel vir ons, waar gaan hierdie man gebore word? En dan haal hulle Micha aan. En hoe meer jy hierdie teksverse lees, hoe meer besef jy, hierdie ouens het geen verskoning gehad. Hulle het geweet wat hulle besig is om te doen. Kyk wat sê Micha 5 vers 1. Die eerste moet blaai. Jy kan blaai net verder na Micha. Micha 5 vers 1, kom ek lees dit daarvoor. En jy Bethlehem Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda. Dis die teksvers wat hulle aanhaal vir die wyse manne om vir hulle te sê waar hy gebore geword. Hulle sê, okay, is Bethlehem Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda. Uit jou sal daar vir my uitgaan een wat 'n heerser in Israel sal wees. En sy uitgange is uit die voortyd, uit die dae van ewigheid. Interessant genoeg, hy maak die woorde daar, wat hy sê, hy sal wees, of Engels verduidelik het baie mooi, as hy sê, the ancient of days. Wat die woorde is, wat gebruik word ook deur Daniël, oor die beeld wat hy sien van God, he is the ancient of days, dieselfde woorde word gebruik vir hom. Hy het geen begin. God self. Psalm net so baie duidelik, ek kan Psalm 110 van hy sit aan die regterhand. Hy sit aan die regterhand, Salomo se ma, omdat sy gelyke heerser met hom is, sê hy vir as hy in die troonkamer aankom, dan sê hy vir sy ma, kom sit hier aan my regterhand, mede-heerser. As die psalmdigter sê, die Here het tot my Here gespreek, die Here het tot my Here gespreek. Dawid sê, die Here het tot my Here gespreek. Dawid, wie se kind die een sou wees wat hy noem die Here. Geen persoon noem sy eie kind Here nie, want hy is gewoonlik die een wat die grootste gesag dra in die familie. Hoe ouer jy is, hoe meer gaan jou lyn terug, hoe belangrik jy is. Vandag is dit andersom, is dit nie so? Vandag, hoe jonger jy is, hoe belangriker is dit. En nie in die Bybelse tyd nie. Hoe ouer jy is, hoe meer jou geslagte teruggaan het, dit was die vader gewees. Dis die vader van waar ons vandaan kom. Maar Dawid noem hom Here. Hy sê, die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand totdat ek die vyande gemaak het, 'n voetbank vir die voete. Die Here het vir my Here gesê. Hy noem hom Here. Oor en oor vanuit die Ou Testament word dit herhaal en word dit herhaal. Hy sal God wees. Hy sal God wees. Die Jode het nie 'n verskoning gehad. Die Jode het nie verskoning gehad as hulle voor Pilatus staan en sê vir Pilatus, Pilatus, hy gee voor dat hy God is. Jesus het verklaar dat hy God is. Hy het verklaar dat hy die Messias is. As hulle geweet het hy is die Messias, sou hulle ook geweet het dat hy God is. Maar hulle wou hom nie as Messias gehad het nie, en hulle wil hom daarom ook nie as God hê nie. Ons dink baie keer by onsself, as ek vir iemand net mooi verduidelik vir wie God is, as ek net mooi vir die persoon verduidelik van wie God is, dan sal hy hom aanvaar. Die
Fariseërs en al die ouens in die Bybel gehad, hulle het geweet wie God is. Hulle het geweet wie die persoon is wat voor hulle staan, maar daarom het hulle hom nie gesoek nie. Hoekom? Want hulle harte was sleg. Die wêreld daar buite kan soek nie vir God. Niemand soek na God. Niemand soek na God. Daar is nie 1% persoon in hierdie wêreld wat soek na God nie. Dis alleenlik as Christus jou nuut gemaak het, die Gees jou lewendig gemaak het. Hy 'n werk kom doen het wat dooie mense lewendig maak. Dis dan alleen wat jy hom soek vir wie hy is. Voor die tyd soek jy hom vir wie jou vlees soek dat hy is. Dis 'n verskil. En daarom wou hulle hom nie gehad het nie, want hulle vlees wou nie hierdie een gehad het en hulle moes inval by sy reëls nie. Hulle wou gehad het iemand wat moes kom en vir hulle kon vertel het, Fariseërs en skrifgeleerdes en Joodse raad, julle is eintlik sulke amazing mense. Hoe wonderlike mense is julle. Julle het niemand nodig om julle te kom verlos nie. Julle is great. Julle is wonderlik. Jy's so geliefd deur die Here. Hæ? Die Here het jou lief. Regtig waar. Jy's 'n wonderlike mens. Toe jy uit jou mamma se maagie uitgekom het, was jy net 'n stralende, verfrissende jong persoontjie gewees en so het jy aangegaan deur jou lewe. En dis wat hulle gedink het. En weet jy wat? Ons sit vandag in die kerk van die Here Jesus en in 'n wêreld waar die meerderheid nog steeds die idee het oor hulle self dat hulle pretty oulik is. Terwyl dit nie is wat die woord vir ons vertel. Is dit nie? Wie van julle as jy binne in jou eie lewe gaan kyk, elke week, wie van julle stap aan die einde van die week as jy jouself ondersoek en dink, ek is 'n pretty oulike persoon. Ek het 'n verlosser nodig. Dis wat ek nodig. Elke dag in my lewe kom ek aan die einde van die dag en ek sê, Here Jesus, ek het U nodig. Kyk die teenpool van dit wat die Fariseërs soek is dieselfde wat mense vandag soek. Ons soek iemand wat kom vertel vir ons hoe wonderlik ons is, terwyl die Bybel sê vir ons, daar is niemand wat goed is nie. Daar is niemand wat iets goeds doen nie. Julle beste dade is soos vuil klere. En die weird ding is vandag, as iemand dit sê, dan dink jy, wow, ek is seker is iets fout met dit. Terwyl dis wat die Bybel sê. Die Bybel sê dit oor en oor en oor. Toe Pilatus hoor dat daar gesê is dat hy God is, het hy nog meer bevrees geword. Die Grieks daar kan ook beteken dat hy baie bevrees geword. Ek sien nie in hierdie verhaal dat hy ergens regwaar bevrees was nie. Dit lyk vir my of die intensiteit eintlik in die Grieks hier uitgedruk word dat hy baie bevrees geraak het. Maar dis nie tens nie en dis nie gaan die hele verhaal verander nie, maar op hierdie stadium raak hy enorm bevrees. Hoekom raak hy bevrees? Omdat hulle sê hy is die seun van God. Wie het hom bevrees gemaak? Jy moet daaroor gewonder toe jy dit gelees het. Wie het hom bevrees gemaak? Kom ek sê gou vir jou iets, want dis belangrik. Wie is hierdie ou? Pilatus. Dat jy net 'n agtergrond van hom kry, net 'n vers lees vir jou. Pilatus word geskrywe deur die geskiedskrywers as 'n wrede man wat niks omgegee het oor enigiemand anders behalwe homself in sy eie regering. Dis die tipe persoon. In Lukas kom mense met 'n berig na Jesus toe oor hierdie man Pilatus. Lukas 13 vers 1 staan die volgende. En in dieselfde tyd was daar mense teenwoordig wat hom berig gebring het, dis nou vir Jesus, van die Galileërs, wie se bloed Pilatus met hulle offers gemeng het. Hy het mense dat doodmaak, hulle bloed gevat en dit met sy offers gemeng. Dis die tipe ou wat dit is. OK? Wat maak 'n man soos daai ewe skielik bevrees? Nou is dit ongelooflik hoe die Bybel vir ons leer dat God deur die Heilige Gees,
die Heilige Gees wat God is, deur die geskiedenis is hy besig om mense te beheer. Laat hulle nie presies doen wat hulle graag wil doen nie. As God die wêreld oorlaat en mense begin om te doen wat hulle graag wil doen, sal dit absolute chaos wees in die wêreld waarin ons leef. So God beheer. God beheer, hy beheer, hy stop, hy stop, hy stop. Hy kla mense aan, want hy sal kom en hy sal hulle aankla van sonde, geregtigheid, komende oordeel. Die wêreld sal hy aankla. Hy keer. Dit is ongelooflik om dit te sien, dwars in die Bybel, om te sien hoe die Heilige Gees werk. En daarom gaan daar nou gesê word, want dis wat belangrik is, hoekom sê ek dit? Want ons gaan nou by die punt kom waar Jesus vir Pilatus verklaar dat hy sondig is, maar nie so erg is soos hulle nie. Daar's 'n paar verhale in die Bybel wat dit vir ons wys. In Genesis is ou Abraham, toe sy nog nie Abraham nie, toe sy nog Abraham. Nou hy, van alle mans was hy seker nogal baie slegte mannetjie gewees. Ek dink hy's heel onder. Dit is vir my altyd ongelooflik oor die mense wat die Here gebruik. Abraham was 'n terrible man. Veral in die begin van sy lewe toe hy so net bo 75 was en rondgetrek. Okay. Kyk nou wie is hierdie ou. Hy kom en sy vroutjie Sarai, want haar naam is nog nie verander nie, het 'n probleem gehad met die kos en goederes wat daar plaasgevind het in hulle land en daar's nie meer nie, daar's 'n groot pla wat hulle land tref en hulle twee trek. En hulle kom met die farao aan. En hulle sê vir die farao, Abraham sê, want Abraham is bang, want net Sarai is 'n verskriklike mooi vrou, dis al wat positief in die verhaal is. Dat hy dan ten minste gedink het sy vrou is positief, mooi. Okay. Maar hy dink sy is verskriklik mooi en hy sê vir sy vroutjie, al wat jy moet doen is jy moet sê jy is my suster en ek lieg daarom nie so erg nie want jy is dan my halfsuster. Okay. En farao kyk nou na haar en hy weet tog dis 'n baie mooi vrou en dan kom hy en iets gebeur. Genesis 12 vers 18. Daarop laat farao vir Abraham roep en sê vir hom: "Wat het jy my nou aangedoen? Waarom het jy my nie te kenne gegee dat sy jou vrou is nie? Waarom het jy gesê sy is my suster sodat ek haar van my as vrou geneem het? Daar is jou vrou dan nou. Neem haar en gaan weg." En farao het aan enkele manne aangaande bevel gegee en hulle het hom weggebring met sy vrou en sy hele besitting. Wie het vir farao gekeer? Wie het vir farao vertel dat daai is die vrou van Abraham? God het dit gedoen. Net 'n rukkie later het Abraham nog steeds nie geleer nie. En hy's weer by 'n plek in sy lewe waar daar 'n bietjie hongersnood en goeders is. En weer is hy en Sara weg. En weer sê hy vir Sara: "Sara, asseblief, sê tog net jy's my suster." Genesis 20. En dan Abimelech is die ou wat die koning is van daai stadium. Hy vat natuurlik vir Sara want hy dink sy's 'n wonderlike vrou. En daai nag, daarom antwoord God hom in 'n droom. Nadat hy probeer het, die vrou ingevat het, God keer hom. En hy sê vir hom: "Ek weet ook dat jy dit in onskuld van jou hart gedoen het. En ek self het jou daarvan teruggehou. Wie hou vir hom terug, sodat hy nie gaan slaap by Abraham se vrou nie? God. Hy jou terughou, sodat jy nie teen my sondig nie. Daarom het ek jou nie toegelaat om haar aan te raak nie. God is in beheer daarvan." Wie is ongelooflik om in die wêreld in te gaan en te weet, God keer goeders wat sal plaasvind. Hy is in beheer daarvan, hy keer. Want as hy die mens oorlaat vir al sy dinge wat hy graag wil doen, sal ons die hele tyd 'n klomp Hitlers hê wat op die strate rondhardloop. As jy die boosheid van die mens wil gaan kyk op hierdie stadium, ek het dit laasweek ook gesê, gaan kyk na die besluit wat in Amerika plaasvind, waar 'n vrou sê, hoor hierso, dis miskien goed, dat as die babatjie gebore is, dat ons hom rustig maak hier een kant toe, dat die mamma en die dokter met mekaar kan praat of ons daai kind nog wil hê.
As jy ooit in jou lewe die wreedheid van die mens ervaar het, dis dit. Jy gaan nou verstaan hoekom dit gebeur. Hoekom gebeur dit dat mense so ongelooflik wreed raak? Maar ek vir jou sê, in elke liewe mens is daai wreedheid opgesluit. En jy lieg vir jouself as jy dink by jouself, dis nie ek nie. Want in elkeen van ons is die vlees, as hy die oorhand kry, sal erger doen as dit. So beheer God in alles. Dit is interessant genoeg toe die Israeliete uittrek van die Egiptenare weg, van slawehandel af. Luister wat gebeur in Eksodus 12 vers 35. En die kinders van Israel het gehandel volgens die woord van Moses. Hulle van die Egiptenare silwergoed en goue goed en klere geëis. En die Here het aan die volk guns verleen in die oë van die Egiptenare en die het hulle versoek ingewillig. So het hulle dan die Egiptenare beroof. Wie toegelaat het hulle die Egiptenare beroof? Wie toegelaat het die Egiptenare al hulle geldjies en al hulle goederes vir die Israeliete gee? Hoekom? God het dit so bepaal. Daar's 'n tydperk waar mense vir jou goed behandel wat in die wêreld is. Daar's baie keer waar mense wat in die wêreld is jou goedgesind is. Wees in beheer daarvan. Omdat jy so nice is. Dink by jouself, ek is pretty nice en nou en dan ouens hou eintlik van my. Nee, as God vir hulle toelaat, sal hulle jou kruisig. God is in beheer, God is in beheer van alles. En nou kom hy en Jesus praat met Pilatus. En Pilatus is benoud. Pilatus kom na hom toe en hy sê vir hom, "Hoekom praat jy nie? Weet jy nie dat ek mag het nie?" Wow. Weet jy nie dat ek mag het om jou op een oomblik vry te laat nie? Ek het die mag. Jesus sê vir hom, jy sou geen mag gehad het as dit nie vir jou gegee is van bo nie. Is dit nie ongelooflik hoe die Bybel die hele tyd vir mekaar vir ons sê dat alle mag kom van God af? As ek pa in die huis is, wie het my daai gesag gegee as pa? Wie gaan my eendag verantwoordelikheid tot roep as ek eendag voor hom staan hoe ek pa was? Want hy het dit vir my gegee as ma. God. Enige gesagsposisie in hierdie wêreld is bepaal deur 'n lewende God wat sê, ek verleen dit aan jou. Alle mag kom van my af. En daarom enige persoon wat in 'n opstand kom teen enige gesag kom in opstand sê Romeine teen God. Pilatus, jou gesag kom van bo af. Dis die ongelooflike wie wat hierdie het 'n impak gemaak in die mense deur die geskiedenis wat kinders van die Here was. Daarom kon Tertullianus, die groot kerkvader, kon staan voor een van die mense wat besig was om hulle te martel. En hy het hom gesê, ek wil hê jy moet nou vir sê dat jy Jesus Christus verloon. En Tertullianus wat staan en sê, ek sal hom nooit verloon. My lewe lank dien ek hom al. En jy sal niks aan my kan doen, totdat God dit so bepaal nie. En as hy dit so bepaal, dan is dit vir my goed. Hoe verander die Bybel se manier wat God ons leer? Hoe verander dit ons nie? Hoe verander dit die manier hoe jy kyk na situasies buitekant nie? Hoe jy kyk na mense wat in gesagsposisie is? Hoe verander dit jou lewe nie? Is dit nie? Jy miskien begin jy te besef, wie wat? Hierdie persoon het geen mag oor my tensy dit van God afkom nie. En solank as God dit toelaat, is dit reg so, want God is besig met my in hierdie situasie. Want Jesus Christus moes aan die kruis hang. Die regverdige, die een wat dit nie verdien het nie, die enigste een deur die geskiedenis wat dit nie verdien het nie, Jesus Christus moes hang aan 'n kruis. En God het dit toegelaat.
om die wonderlikste boodskap in die wêreld te gaan vertel. Deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. Maar Jesus is nie klaar met Pilatus nie. Hy sê, Pilatus, dit wat jy doen is sonde. Hoekom? Want die vrees wat nou net hom aangepak het, het van God af gekom, dis 'n waarskuwing. Maar jy doen die grotere sonde is die ouens wat besig is om hier my aan jou oor te lewer, want hulle weet nog meer. En dis een van die goedes wat vandag so die mekaar gebring word en getrek word, dat ek wil net vir 'n oomblik daar met daarmee gesels. Daar's 'n idee wat ons het. En moenie worry nie as jy die idee het nie. Ek was ook daar. En hoe meer jy begin om die woord te bestudeer, hoe meer besef jy, baie van die idees wat jy het oor die woord van God is nie waar nie. Ons het die idee vandag. En ek het al versekerheid vandag, al het jy dit al 'n paar keer gehoor van my, dink jy dit nog steeds. Het die idee dat alle sonde gaan dieselfde straf kry. En ons haal verse uit, heeltemal uit konteks uit, byvoorbeeld waar Jesus sê, al het jy net oorspel in jou gedagtes gepreek, of gedink aan 'n vrou, het jy al reeds oorspel gepleeg. Dan dink ons by onsself, okay, nie alle sondes is gelyk. Nie alle sondes is nie gelyk. Want hy sê vir hierdie ouens, julle doen groter sonde. Julle is besig met groter sonde as enigiemand anderste. Onthou jy wat sê hy vir die gedeeltes van die plekke wat sy evangelie gehoor het, wat geluister het na hom? Hy sê Matteus 11 vers 23 en jy Kapernaum. Kapernaum, die plekke waar Jesus opgetree het, die plekke waar Jesus deurgegaan het, Kapernaum. Hy sê wat tot die hemel toe verhoog is. Jy's tot die hemel toe verhoog, jy het God gesien. Hy sê Kapernaum, jy sal tot die doderyk toe neergestoot word, want as Sodom, as in Sodom. Luister baie mooi, Sodom, wat is Sodom? Sodom is die plek van absolute sonde. Dis die plek waar hulle homoseksualiteit bedryf. Hulle daar het so aangegaan toe die engele kom, toe hulle bereid om saam met die engele ook gemeenskap te hê. 'n Absolute goddelose plek. God sê vir hulle, hy sê vir hulle, Sodom, as die kragtige dade plaasgevind het in jou Kapernaum, wat in jou plaasgevind het in Sodom, sou hulle al lank al hulle self bekeer het. Maar ek sê vir julle dat dit vir die land van Sodom verdraagliker sal wees in die oordeelsdag as vir jou. Klink dit of dit dieselfde straf is? Dit gaan verdraagliker wees vir Sodom as vir Kapernaum. Sonde is nie dieselfde. Die een van die gedeeltes as jy Romeine gaan lees, dan sê die Here, een van die tekens van die absolute afvalligheid van die tyd waarin jy lewe, as jy wil 'n meetstok hê van hoe afvallig die tyd is waarin jy lewe, is die tydperk van wat sal plaasvind? Die liefde van vrou teenoor vrou en die liefde van man teenoor man, homoseksuele verhoudings. Dis 'n teken. Beteken dit dat ek 'n homoseksuele persoon nou ewe skielik moet haat? Nee, God sê ek moet niemand haat nie, maar ek moet hierdie persoon vertel, weet jy wat? Jesus Christus het vir jou gesterwe vir jou sonde, jy moet dit bely, jy moet dit laat staan, soos wat ek moet sê vir enige persoon. Is daar enige sonde wat nie teen Christus vergewe kan word? Is daar enige sonde wat God nie sal vergewe? Dis die boodskap. God sê vir Israel, julle is besig met afgoderry. Julle is besig om julle kinders te offer aan Molech. Ek wil vir julle sê, die lande wat sy mense uitgespoeg het, die land gaan vir julle uitspoeg. Gaan lees die geskiedenis. Hoe het Babylon tot 'n val gekom? Moraliteit. Meer in die Perse. Moraliteit. Grieke. Moraliteit. Romeine. Moraliteit. Maar daar was nog nooit 'n tyd in die geskiedenis gewees soos nou. Waar Sodom en Gomorra sal bloos vir wat vandag op ons televisieskerms in die wêreld aan die gang is.
En wie wat is die ergste? Die Bybel is oral beskikbaar. As Jesus sê vir die Fariseërs, hoor hierso, luister mooi. Die Fariseërs en hierdie ouens gaan 'n groter oordeel ontvang. Hulle is groter sonde as wat jy het, Pilatus, want hulle het my gebring na jou toe. Jy gaan geoordeel word want jy het nie regverdig geoordeel nie, want ek het jou in daai posisie geplaas en jy was nie regverdig gewees in die posisie waarin ek jou geplaas het nie. Daarom doen jy sonde. Jy het dit die aanklag in jou lewe, daarom vrees jy, maar jy's nie besig om gehoor te gee nie. Jy gaan geoordeel word. Jy doen sonde, maar hierdie ouens doen groter sonde. As jy enige oomblik begin dink dat homoseksualiteit of moord of al hierdie goeters, die oordeel van hulle gaan groot wees, absoluut gaan dit groot wees. Hang af wat jy gedoen het, daarvolgens gaan jy geoordeel word. In die Ou Testament was daar dieselfde straf vir elke sonde in die Ou Testament? Nee, daar was nie. Daar was sekere strawe gewees waar jy doodgestenig is, ander wat jy net 'n offer moes bring. Elkeen gaan regverdig gestraf word vir die sonde wat hy doen, maar moet nie een ding vergeet nie. Die ouens wat die ergste straf eendag in die hemel gaan hê, is die ouens wat die meeste in die kerk gesit het en nie geluister het na die woord van God. As jy dink daai sondes gaan gestraf word, dit is niks in vergelyking met jou wat elke Sondag die evangelie van Jesus Christus duidelik hoor. En elke Sondag hoor jy die aanklag van die Heilige Gees van buitekant wat sê, jy moet luister. Jy moet luister. Ek wil vir julle waarsku wat hier sit. Die ergste oordeel in die geskiedenis gaan na elkeen van julle toe kom, as jy nie die lewe verander. Want elke Sondag staan ek met die woord van God, soos in baie min kerke vandag in Suid-Afrika, en die woord word verkondig. En dit word duidelik verkondig, wat dit beteken om 'n kind van die Here te wees. Vanmôre staan jy voor Jesus Christus. Hy kom staan voor jou bank, deur die werking van die Heilige Gees. Vir jou vanmôre sê, hoe lank gaan jou hart nog verraai? Hoe lank gaan jy hoor en nie luister? Terwyl die hoofde gebuig is, wil ek hê jy moet nou stil raak met die Here. En ek wil hê jy moet 'n besluit binne in jou eie lewe wees, maar ek wil jou geleentheid gee in hierdie oomblik. Jy nou met die Here sal praat. Jy kan vir my baie goeders voorgee. En jy kan baie vroom lyk. Maar in hierdie oomblik staan jy voor die lewende God. Wat sê hy van jou? Jy besig om die Here te kruisig. Die manier hoe jy lewe. Die oproep vanmôre is, neem jou kruis op en volg my, sterf in jouself en lewe vir my. Wil jy terwyl ons stil is, dat jy in jou hart met die Here sal praat. Net vir 'n paar, vir jou 'n kans gee, 'n minuut of so, stilte en dan wil ek afsluit. Dat jy met die Here praat.